20 000 mense, hope stof en musiek vir elke smaak. Op die Koppie lok jaarliks besoekers van oor die land na Limpopo vir een van die land se oudste musiekfeeste. Vanjaar ter viering van die fees se mondigwording is die titel The Fantastic Mr. Vos Vos geskoei op 'n boek van die befaamde kinderboekskrywer Roald Dahl. 'n Gedeelte van dit is die Roald Dahl boek natuurlik, Fantastic Mr. Fox Fox, en toe ek is 'n paar jaar terug, toe ontmoet ek en Rita 'n kroegman in Stellenbosch en ek vra hom wat sy naam en hy sê Vos. Ek sê, "Wat is jou van?" Hy sê Vos. Ek sê, "Here, dis hom. Eendag gaan ons nog 'n fees na jou vernoem." Daar is ses verhoë waar kunstenaars van so ver soos Engeland en die VSA besoekers op hulle voete hou. Stages hierso, soos die Top Bar, soos die Skelm Stage, cater vir mense wat regtig vir musiek wil luister en hier's nog baie van daai real what's music about. Die geskiedenis, die legende, die sakke vol talent hierso. Op die Koppie is 'n ding wat jy een keer 'n jaar kom die ouens bymekaar, bietjie skouers te skuur, jy weet, uit die rock fraternity uit. Die fees het gister begin en eindig môre aand met onder meer 'n spesiale vertoning ter ere van Suid-Afrika se wit Zulu, Johnny Clegg. Gerard Pretorius, eNuus, Northam, Limpopo.